30 Maart, skrander leerlinge in die skool van Christus. Paulus verblind sodat hy Christus kon sien. En Ananias het gegaan en in die huis gekom en hom die hande opgelê en gesê, Saul, broeder, die Here het my gestuur, naamlik Jesus, wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Handelinge 9, vers 17. In die krijgsskole van Egipte is Moses die wet van geweld geleer, en hierdie leer is so diep in sy karakter ingewortel, dat het 40 jaar geneem het om hom geskik te maak om Israel met die wet van liefde te lei. Paulus moes dieselfde les leer. By die poort van Damaskus het die gesig van hom wat gekruisig is, die hele beloop van sy lewe verander. Die vervolger het 'n disipel geword, die meester 'n leerling. Die dae wat hy eensaam in duisternis in Damaskus deurgebring het, was soos jare in sy ondervinding. Die geskrifte van die Ou Testament wat in sy gedagtes geberre was sy handelinge, en Christus was sy leermeester. Die eensame plekke in die natuur het ook sy skool geword. Hy het na die woestyn van Arabië gegaan, om daar die skrifte te bestudeer en van God te leer. Hy het ontslaag geraak van die vooroordele en oorlewerings wat sy lewe gevorm het, en by die bron van waarheid geleer. Daarna is sy lewe met die een beginsel van selfopoffering, liefde, bediening besiel. Teenoor Grieke, sowel as nie Grieke, het hy gesê, teenoor wyse, sowel as onverstandige mense, is ek 'n skuldenaar. Hoewel hy verstandelik goed bedeeld was, het Paulus die krag van buitengewone wysheid in sy lewe geopenbaar. Beginsels van die diepste betekenis, beginsels waarvan die grootste geeste van sy tyd onkundig was, is in sy lering ontvou en in sy lewe uitgeleef. Hy het daardie grootste van alle wysheid gehad, wat lewende insig en innige meegevoel verleen, wat die mens met mense in aanraking bring, en wat hulle in staat stel om die goeie in hulle natuur lewend te maak, en wat hulle tot 'n hoër lewe besiel. Word ons uitgeskel, het hy gesê, ons seën. Word ons vervolg, ons verdra dit. Word ons belaster, ons troos. As bedroefdes, maar altyd opgeruimd. As armes, maar wat baie ander ryk maak. As mense wat niks het nie, en tog alles besit.